Hallo en welkom terug hier by Farm Spice. Ons is hierso in die Ooskaap, net suid van Kraddock. Ons gaan gesels met Elandrey van AM Maree Boerdery oor hierdie JCB Lowrol wat hulle het. Hy gaan ons vertel hoe die opset werk by hom hierso op die plaas. Wat gelei het daartoe dat hy die JCB koop en is hy gelukkig met hom? Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy. Daar's hy, Elandrey, hoe gaan met jou? Dit word lekker by jou. Goed man, dankie vir jou tyd. So ek sien julle is lekker besig met die masjien. Hy staan net daarom stil vir so 'n oomblik dat ons hom kan afneem. Ja, laat 'n bietjie kan rus. Dat hy net bietjie kan asem skep. Sê my gou A&M Maree Boerdery, vertel my gou wat doen julle? Hoe werk die opset hier op die plaas? Ons boerdery is maar meestal geskroei op Lucerne en mielies wat ons verwerk om pille maak en dan is ook 'n veefaktor. Ook 'n veefaktor, ja. Okay. En jy weet meer is dit maar meer gefokus op die gesaaierye of meer mag gefokus op die saaierye en hoop maar vir die beste met vandag se goeie. Dit is so. En hierdie ouetjie wat nou hier langs ons staan, sê my gou-gou, wat het daartoe gelei dat die behoefte ontstaan het vir so ouetjie? Maar die probleem is 'n vurktrekker kan net so ver bykom. Ja. En omdat arbeid en goed is so duur is, probeer jy maar van arbeid af weg skram. Ja. Dit is maar die oplossing, maar oplossing. Ek kan lekker uittrek en ek kan swaar optel. Hy kan so ons het nou net gesien hulle gebruik om nou te laai daarso. Ja. Vir watter ander doeleindes gebruik julle hom? Nee, maar om big packs te laai, bale. O, okay. Met daai quick hitch funksie wat hy het. Ja, en dan maar verder se forklift. Forklift. Watter ander geleier het jy besluit het op die JCB? Nee, dit was al agentskap op die dorp. Ja, so as jy in Kraddock is, nee, jy moet nou maar koop wat vir jou gebied raak. Baie is baie tevrede. Ek het nou net gesê, jy's daarom happy omdat jy hom gekoop het. Dood tevrede in 'n JCB breek. In 'n JCB breek, jy sê jy weet nog hoe die kliëntediens is want jy het dit nog nie nodig gehad. Kom weer? Jy weet nog hoe die kliëntediens is want jy het dit nog nie nodig gehad. Ons diens hom net. Hy pomp sy wiele. Daar is hy sê my gou hoe hoog kan hy bykom? Jy het nou net gesê jy sukkel party keer om by te kom. 7 meter. 7 meter. Lekker hoog en hy kan swaar dra. Hulle sukkel net gewig. Daar is nou is 2 ton wat hy daar in die lug het. En hy staan heel gemaklik. Heel gemaklik. Heel gemaklik. Sê my gou ons het redelik nou in 'n stywe spasie beweeg. Hy's nie articulated nie. Hy is articulated. Is hy articulated? Ja. Okay. So dit is iets wat dit is iets wat baie belangrik is want hy kan in 'n baie knap spasie kan hy lekker manoeuvre en hy klas van hulle. Daar's hy en jy weet jy het hom gekry op Kraddock. As dan nou 'n probleem sou ontstaan, jy maar kan hulle gaan jou ook help. Maar oor die algemeen is jy tevrede met hom? Het jy enige kwale? Kan nie beter nie. Jy sal hem ook kan aanbeveel vir enigiemand op te luister. Enige iemand. Daar's hy. Ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Mag dit goed gaan en mag hy nog baie ure werk. Het gou so ver. Hoe lank het jy hom nou al? 2 jaar. Hoeveel ure het hy nou al op? 1200. Ja. En hy het nog steeds die probleme gegee nie. Hy sien die kwaliteit van die produk. Nes ja sê. Daar's hy. So wat ek gesê het, mag dit goed gaan met jou en mag jy vooruit boer hierson. Dankie man. Daar's hy. Dankie vir jou tyd. Daar's hy, daar het jy dit. Betroubaar. Betroubaar. 'N Ding wat nie breek is wat hy gesê het. Hy weet nie hoe die kliëntediens is nie wat hy dit nog nie nodig gehad nie. Hy's nou al 'n geruime tyd besig. Hy kan hoog bykom, hy kan swaar dra. Wat meer het jy nodig? Kontak die manne, ons gaan hulle nommers hier onder sit en kry vir jou ook so enetjie. Vergemaklik jou boerdery. Dit is Farm Spice. Tot volgende keer.